Zacharia hoofdstuk 4. Die engel wat met mij gepraat het teruggekom naar mij toe. Hij heeft mij wakker gemaakt alsof ik aan die slaap was. Hij heeft mij gevraagd: wat zie jij nou? Ik het geantwoord: ik zie een lam staande van solide goud met een oliebak boop. Rondom die oliebak is daar 7 lampen, elke met 7 tuite en lampputte. Ik zie 2 olijfbome, een aan elke kant van die oliebak. Ik het vir die engel gevra: wat betekent dit, meneer? Weet jy nie, het die engel gevra. Nee, meneer, het ek geantwoord. Hy het vir my gesê: dit is wat die Here vir Serubabel sê. Nie met mag of krag nie, maar deur my gees, sê die Here, die Almagtige. Wie is jy, grote berg? Voor Serubabel word jy sommer 'n gelyk pad. Hy sal die laaste klip van die tempel lê en die mense sal uitroep: genade, genade oor hom. Die woorde van die Here het weer na my gekom. Serubabel het die fundament van die tempel gelê en hy sal dit klaar maak. Dan sal julle weet dat die Here, die Almagtige, my gestuur het. Wie min ag die dag van oënskynlik klein dingetjies? Mense sal bly wees wanneer hulle die skietlood in Serubabel se hand sien. Hierdie 7 lampe is die oë van die Here wat die hele aarde deursoek. Ek het toe vir die engel gevra: wat beteken daardie 2 olyfbome, weerskante van die kandelaar? Wat beteken die 2 olyftakke wat goue olie deur 2 goue pype laat stroom? Weet jy nie? Het hy gevra. Nee, meneer, het ek geantwoord. Toe sê hy vir my: hulle verteenwoordig die 2 gesaafdes wat by die Here van die hele aarde staan. Zacharia hoofdstuk 5. Ek het weer opgekyk in 'n boekrol wat deur die lug vlieg gesien. Wat sien jy? Het die engel gevra. Ek sien 'n boekrol wat vlieg, het ek geantwoord. Dit is omtrent 9 meter lank en 4,5 meter breed. Hy het vir my gesê: die boekrol bevat die vloek wat oor die hele land uitgaan. Die een kant sê dat almal wat steel uit die land verdryf sal word. Die ander kant sê dat almal wat vals weer uit die land verdryf sal word. Dit is wat die Here die Almagtige sê. Ek stuur hierdie vloek tot binne in die huis van elke dief en tot binne in die huis van elkeen wat in my naam vals weer. My vloek sal in daardie huis bly totdat dit heeltemal vernietig is, selfs houtwerk en klippe. Die engel wat met my praat, het vorentoe gekom en gesê: kyk op, daar is iets wat in die lug verskyn. Wat is dit? Het ek gevra. Hy het geantwoord: dit is 'n mandjie om graan mee te weeg en dit is vol van die sonde van die mense oor die hele land. Toe die swart deksel van die mandjie opgelig word, sit daar 'n vrou binne-in. Die engel het gesê: haar naam is Goddeloosheid. Hy het haar toe weer in die mandjie teruggedruk en die swart deksel toegemaak. Ek het opgekyk en 2 vroue met vlerke wat in die wind sweep, na ons toe sien aankom. Hulle het vlerke soos 'n ooievaar gehad en het die mandjie opgetel en daarmee die lug ingevlieg. Waarheen vat hulle die mandjie? Het ek die engel gevra. Hy het geantwoord: na Babilonië toe, om daar vir die mandjie 'n tempel te bou. Wanneer die tempel gereed is, sal die mandjie daar op sy voetstuk neergesit word. Zacharia hoofstuk 6. Ek het weer opgekyk en 4 strydwaans tussen 2 koperberge sien uitkom. Die eerste strydwa is deur rooi bruin perde getrek, die tweede strydwa deur swart perde, die derde een deur wit perde en die vierde een deur bon perde. Wat beteken dit, meneer? Het ek vir die engel wat met my praat gevra. Hy het geantwoord: dit is die 4 winde van die hemel wat uitgaan van waar hulle voor die Here van die aarde staan. Die strydwa met die swart perde gaan noord, die strydwa met die wit perde gaan wes en die strydwa met die bon perde gaan suid. Die sterk perde was gretig om weg te trek en die aarde kruis en dwars te patrolleer. Eers toe hy sê: gaan en deurkruis die aarde, het hulle dit gedoen. Die Here het my geroep en gesê: die wat noord gaan, laat die woede van my gees daar bedaar.
ek het nog 'n boodskap van die Here ontvang. Saldai, Tobia en Jedaia sal geskenke van salwer en goud van die Jode in Babylon bring. Wanneer hulle aankom, moet jy hulle by die huis van Josia, die seun van Sefania, ontmoet. Aanvaar hulle geskenke en maak 'n kroon van salwer en goud. Sit die kroon dan op die kop van Jeshua, die seun van Josedak, die hoofpriester. Vertel hom dat die Here die Almagtige sê. Hier is die man met die naam Lot. Hy sal uitspruit van waar hy is en die tempel van die Here bou. Hy sal die Here se tempel bou en met eer beklee word. Van sy troon af sal hy as koning heers. Hy sal ook vanaf sy troon as priester dien en daar sal vrede en harmonie tussen hulle twee wees. Die kroon moet in die tempel bly as gedagtenis aan die vrygewigheid van die mense wat dit gegee het. Gildai, Tobia en die seun van Sefania. Mense sal van vier lande afkom om die tempel van die Here te herbou. Wanneer dit gebeur, sal julle weet dat my boodskappe van die Here, die Almagtige, afkom. Al hierdie dinge gebeur as julle nou gesed gehoorsaam is aan die gebooie van die Here julle God.